Hi en welkom terug by Kopskoot. Vandag se episode is oor nutrition. In vandag se gejaagde lewe waar ons baie onder druk werk en baie keer genoodsaak is om kosse te eet wat geprosesseer is en verwerk is, kry ons al hoe minder nutrients in. So ja, even die manier hoe die voedsel deesdae gestoor word en die manier hoe dit gekweek word, bepaal dat ons baie minder vitamiene inkry. So wat doen baie van ons? Jy hardloop na die apteek toe en jy gaan koop vir jou 'n multivitamien. Nou, 'n multivitamien is goed, no problem with that. Dis reg. Behalwe vir my bestaan 'n multivitamien uit dooie goeders uit. Daar's geen lewendige ensieme in nie, wat vir my sê dat jou liggaam dit moeiliker sal kan opneem. So wat is die salf daarvoor? Die salf daarvoor is om elke dag te begin met 'n green smoothie van jou keuse. Nou, jy kan green smoothies opmeng soos wat jy wil. Al wat baie belangrik is, wat jy moet onthou, is nie meer as 2 soet vrugte in jou green smoothie nie. Want vrugte het ook natuurlike suiker in en jy wil nie vir jouself overdose op die suikergedeelte nie. So vandag se green smoothie is baie eenvoudig, is een wat ek sommer self nou hier bymekaar gemaak het. Hier is 'n paar ysblokkies in die mixer in. Jy kan sommer 'n handvol spinasie of kuil, ek het nou kuil hierso wat ek insit. Dan het ek een groen appel wat ek opgechop het. En dan het ek een lemoen. Nou jou lemoen hierso is jou soetvrug en dan die appel is natuurlik ook 'n bietjie soet. En dan gooi jy water in. Jy kan genoeg water ingooi want jy maak nie 'n sop nie. Die doel van 'n green smoothie is nie dat jy moet choke daaraan, so sleg is dit nie. Die doel van die green smoothie is net dat jy al die nutrients wat in die vrugte is op 'n baie maklike manier inkry. Kom ons blend hom. Maar lekker fyn blend dat daar nie te veel stukkies in is hier. So dis alles vir jou gemaak om dit weer drinkbaar te maak. Goed, so daar is die ouetjie nou lekker deurgemeng. En nou ja. Is nie nodig om 'n liter van hierdie goed op 'n dag te drink nie. Baie keer begin mense en hulle dink green smoothie, ek moet so 'n ding op 'n dag drink om te detox. Not necessary. Die triek is om dit eerder vir 4 of 5 dae na mekaar te doen en omtrent 'n 250 ml. Hierdie serving is genoeg vir jou daagliks elke oggend om al jou nutrients wat jy vir die dag nodig het in te kry. So dan het jy nie nodig vir 'n multivitamien nie. Ek doen dit vir 'n geruime tyd en ek kan nie vir jou sê wanneer laas ek siek was nie, en boundless energy. En 'n praktiese tip wat ek nie vandag het nie, wat ek altyd insit is 1 cm vars gemmerwortel. Try hierdie ouetjie vir energie en jy sal nie siek word nie. Cheers. Hy is lekker.